Die naweek wat verby is, het ons twee sterk fronte gehad wat swaar reën veroorsaak het en het gelei na vloede in die Wes-Kaap, en vanaf Vrydag het meer as 100 mm neergestort in Kirstenbosch en amper 80 mm in Grabouw. Dan Dinsdag het ons nog 'n koue frontjie wat gly oor die Suidweskus. Hy gaan onstuimige see veroorsaak en winderige toestande vir die kusgebiede, maar ek is nie te bekommerd oor hom nie, net ligte reën vir die kusgebiede. Ek is heelwat meer bekommerd oor die stormweer in die noordooste wat verwag word 'n Dinsdag, waar die weerdiens klaar vlak 4 waarskuwing in plek het vir hewige storms aanvanklik in die Laagveld van Limpopo en dan later ook hier in die Bosveld wat sal versprei oor die noorde van Gauteng. So hier is die voorspelling. Daai koue front gaan Dinsdag gly oor die Suidweskus en net 'n ligte reënbuie inbring vir die kusgebiede en die aangrensende binneland en dan ook 'n onstuimige see vir die kus van die Wes-Kaap. Maar soos genoem, gaan 'n bolig trog nog storm weer bring, veral vir die Bosveld, en later gaan stormagtige toestande beweeg oor die noorde van Gauteng en versprei tot in Mpumalanga met ook 'n 60% kans vir die omliggende gebiede waar die weerdiens 'n vlak 2 waarskuwing in plek het en 'n vlak 4 vir die noorde van Gauteng, die Bosveld en aanvanklik die Laagveld van Limpopo. Saam met daai front gaan 'n westewinde fris waai allangs die kus, maar met sterk rukwinde wat skadelik kan wees en waar die weerdiens se vlak 2 waarskuwing in plek het, asook vir onstuimige see. Ons kan ook sien die wind gaan so 'n bietjie optel hier oor die suidelike binneland en ook daar in Noordwes Gauteng en dele van die Hoëveld voor daai stormweer. In die Wes-Kaap is dit meestal bewolk met die wind wat optel voor daai front en aanvanklik 'n paar druppels ligte reën, en dan teen die middag gaan die koue front reënbuie versprei oor Kaapstad, dele van die Wynlande asook die Oeverberg en die Oeverstrand. Maar hy verswak nogals vinnig en agter daai front gaan die wind optel oor die kusgebiede, maar daai ook ligte reën kan versprei allangs die suidkus. Meestal wind wat gaan waai in Gqeberha met 'n maksimum van 21 en dan later gaan 'n noordwestewind ook optel oor die sentrale gebiede van die Oos-Kaap met 'n suidwestewind wat dan sal versprei hier allangs die kus en 'n 22 in Oos-London. In KwaZulu-Natal is dit gedeeltelik bewolk met 28 die middag in Durban en Richards Bay. 'n Noordoostewind sal waai met 'n 30% kans dat 'n ligte reënbui kan val hier en daar of 'n donderstorm opsteek. Maar in Mpumalanga verwag ons nou die stormagtige toestande wat veral gaan beweeg hier oor die Hoëveld van Mpumalanga. Dit is waar die weerdiens se vlak 2 waarskuwing in plek het. Ons het gesien daai storms kan vinnig opsteek, swaar reën of haal veroorsaak. Selfde vir Limpopo, vlak 4 waarskuwing vir die Laagveld en dan later gaan stormagtige toestande beweeg hier oor die Bosveld. Wees asseblief versigtig as dit donker word in die lug, dan weet jy daai wolke gaan heel moontlik swaar reën of haal veroorsaak. Dan in Noordwes verwag ons verspreide donderbuie in die ooste met 'n vlak 2 waarskuwing in plek vir hewige storms hier oor die westelike gebiede. In die Noord-Kaap gaan die wind so 'n bietjie optel hier allangs die kus. Ons kan sien dis 'n sonskyndag, maar dit bly koel tot koud. Die kook gaan daal tot 'n vriespunt aanvanklik in Sutherland en net 'n koue 11 in die middag. Dan in die Vrystaat is dit so 'n paar grade warmer met 24 in Bloemfontein en net 'n 30% kans vir reën en donderbuie met die wind wat later optel daar in die ooste. Die wind gaan ook optel in Gauteng voor stormagtige toestande in beweeg vanaf die noordooste. Vlak 4 waarskuwing vir Pretoria en Tshwane, asseblief wees versigtig. Die storms kan haal of swaar reën veroorsaak. Ons beweeg nou na ons buurland toe waar ons kan sien die wind gaan optel in Lüderitz. Dis 'n warm dag in Mariental met 28 grade, ook winderig in Walvisbaai met 'n suidewind wat waai, maar dan is die wind nou in noord-noordwes in 'n windhoek. Woensdag gaan die storm weer voortduur in die noordooste met nog 'n verspreide donderbuie in die voorspelling, en ons het ook aanlandig vloei agter 'n koue front wat koeler toestande inbring vir die Oos-Kaap en reën weer vir dele van KwaZulu-Natal waar dit ook koeler gaan wees. Maar dan teen Donderdag het ons 'n hoogdrukstelsel wat koue weer gaan inbring vir die noordooste met ook reënerige toestande net 15 die middag in Johannesburg. Donderbuie gaan beweeg hier oor die noorde van die Noord-Kaap en die teenoorgestelde in die weste waar dit nou weer baie warm is met 30 in Vredendal. Dis al van my af onweer of mooi weer. Geniet jou dag.